Baie welkom by ons eerste les vir 2024. Mag hierdie kwartaalse lesste diep ingang vind in jou hart en God in ons harte verheerlik word. Ons kyk hierdie kwartaal na die boek van die Psalms en les 1 se so opskrif is hoe om die Psalms te lees. Ons geheteksvers vind ons hierdie week in Lukas 24 vers 44 en 45. In die Nuwe Afrikaanse Bybel lees dit soos volg. Daarna sê hy vir hulle: Dit is die betekenis van die woorde wat ek vir julle gesê het toe ek nog by julle was, naamlik dat alles vervul moet word wat in die wet van Moses en in die profete en Psalms oor my geskrywe is. Toe open hy hulle verstand om die skrif te verstaan. Lukas 24 vers 44 en 45, Nuwe Afrikaanse Bybel. Ek lees weer. Daarna sê hy vir hulle: Dit is die betekenis van die woorde wat ek vir julle gesê het toe ek nog by julle was naamlik dat alles vervul moet word wat in die wet van Moses en in die profete en psalms oor my geskrywe is toe open na julle verstand om die skrifte te verstaan Lukas 24 vers 44 en 45 Nuwe Afrikaanse Bybel Kom ons opemaak met gebed. Dankie Vader vir 'n nuwe jaar en 'n nuwe kwartaalse les. Dankie dat U ons altyd seën wanneer ons U woord oopmaak. Dankie ook vir U seën op vandag se les. In Jesus se naam. Amen. Sondag 31 Desember. Die psalms in antieke Israel se aanbidding. Die psalms was nie net deel van die antieke Israel se tempeldienste nie, maar het deel van hulle hele bestaan uitgemaak. Die woord in Hebreërs wat as psalms vertaal is, is die woord tehilim wat lofprysinge beteken. Veral drie van die hooffeeste van die jaar was Psalms 130 tot 134 gesing en gebid gedurende die fees van die ongesieerde brode, die fees van die eerstelinge oes en ook die fees van die insameling aan die einde van die jaar. Psalms 113 tot by 118 was ook gedurende hierdie drie feeste gesing, asook gedurende elke nuwe maansfees. Psalm 113 en 114 is met die begin van die Pasgaal gesing en 115 tot 118 aan die einde daarvan. Dan was daar ook die daaglikse gebruik van Psalms 145 tot by 150 as gebede vir oggenddienste by die sinagoge. So het die Psalms ook deelgevorm van elke huis se oggend en aand huisgodsdienst, elke Sabbat opening en gedurende Sabbat en Sabbatsluiting nou daai Jesus se woord op die kruis wat ons in Matteus 27 vers 46 kry. Ek lees En om terei die 9de uur het Jesus met 'n groot stem geroep en gesê: Eli, Eli, lama sabachthani. Dit is: My God, my God, waarom het U my verlaat? Hier het Jesus Psalm 22 aangehaal. So sien ons ook dat in die jong nuwe testamentiese kerk het die psalms 'n belangrike deel van aanbidding uitgemaak. Ons lees onder andere in Kolossense 3 vers 16 die volgende Laat die woord van Christus ryklik in julle woon in alle wysheid leer en vermaak mekaar met psalms en lofsange en geestelike liedere en sing in julle hart met dankbaarheid tot eer van die Here en ook Efesiërs 5 vers 19 spreek onder mekaar met psalms en lofsange en geestelike liedere en sing en psalms sing in julle hart tot eer van die Here Hoe kan ons, ek en jy, die psalms vandag deel van ons daaglikse aanbidding maak? Het sy by die huis of by die kerk? Kom ons sluit af met gebed. Dankie Vader vir die pragtige psalms waar ons U groote naam kan loof en prys. Help ons asseblief om die psalms deel van ons elke dag te maak en U verheerlik mag word in ons hart en in ons lewens. Ons bid dit asb. In Jesus se naam. Amen. Baie dankie dat julle saam's ingeskakel vir vandag se les. Tot volgende keer. God se rykese seën.